Ek is Marinda Engelbrecht en in my nuwe reeks probeer ek vir my vriende en familie wys dat kos maak foutloos, vindingryk en vinnig kan wees. So nou nooi ek vir julle om 'n glasie saam met my te kom klink in my eie kombuis, sodat julle kan sien dat dit maklik met Marinda is. Sien julle weer donderdag die 11de Oktober om 17:30. Net hier op Via. Kan nie wag nie.